Die groeiende bevolking en die versuim om waterinfrastruktuur in stand te hou, kry die blaam vir die voortslepende waterkrisis in baie dele van die provinsie. In Brixton in Johannesburg sit inwoners hul protes voort nadat hulle nou reeds 8 weke sonder water is. Dit terwyl die stad Johannesburg steeds verwag dat hulle hul waterrekeninge moet betaal. Die inwoners, waaronder baie bejaardes, is bekommerd oor die impak van die gebrek aan water op hul gesondheid. Die Raadop inwoners van Brixton het baie met brandende bande versper. Die gemeenskap sukkel reeds 8 weke met 'n watertekort. Inwoners blameer Johannesburg water vir die krisis. Soos ons almal sê, dit is die infrastruktuur wat 'n probleem is. Dat ek glo nie, dit was ooit gemaintain nie. Dit kan die enigste probleem is wat dit is. Ander inwoners kla dat die gebrek aan water hul gesondheid beïnvloed. Ek het 2 spynoperasies gehad en ek het nou arteritis in my spyn en in my hande. Om die water op en af te dra, verswak nog my gesondheid. Want daar is ou mense ook met dieselfde probleme en hernias en al die. Hoe verwag hulle en weet hulle dat die wijk het die meeste ou mense in as al die ander area. Daar is glo reeds die afgelope paar jaar gereelde wateronderbrekings in die gebied. Inwoners dreig om die stad Johannesburg se kantore binne te val as hul waterkwessies nie opgelos word nie. We cannot continue using the same diameter of pipe supplying residents where 20 years ago you had maybe 20,000 residents in this ward, you now got over 100,000 residents using the same water pipe. They haven't increased the capacity of the pipes. They haven't replaced new valves. So whose fault is that, guys? Joburg Water, they need to take responsibility for this. Johannesburg Water het 'n mediaverklaring vrygestel waarin gesê word dat 'n haalstorm belangrike waterinfrastruktuur beïnvloed het. Hulle beloof om môre 'n media-inligtingsessie te hou om meer omvattende inligting oor die wateruitdagings te gee.